Wat het hier gebeur? Ronnie vra nie. Wat doen Spa? Wat doen Spiker? Owens. Hy nuts laai nou op, boere. Ek ken dit dan van hier af sien. Hy kan nie sy lange wikkie. Hy is het toe. Buk net af en tel die ding op. Hoor jy, hy gaan sy kop aan binne en sit, hy sit vast, man. Is hy erg nie? Boere, sit die wiel op. Nou, het is te lang uitgekom nou. Moet jy nog jack of nie? Nee, jy is reg. Jy goed alles line op, hy moet net die bloody ding opsit. Los jou bene in lyf uit en sit die wiel op. Ek moet net hierdie bakkie omstoot nie. Kom vir die jack af stoot hier. Asai. Wel done. Hier is daai krak. Nou het ek mal steek. Ek gaan net aan dit is klaar maak. Sy nou.